Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Goeie reëns het die afgelope paar dae oor die verre noordelike en oostelike dele van die land uitgesak en vanmiddag is donderstorms weer eens waargeneem oor die Vrystaat, Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Daar was ook 'n donderstorm net noordoos van Beaufort Wes in die sentrale Karoo, maar dit was 'n baie warm droë middag in die Suidwes-Kaap. Ons verwag môre donderbuie bietjie verder wes as vandag. Daar sal ook môre 'n 60% kans wees vir reën en donderbuie in die Limpopo provinsie en met 'n swak koue front wat die Wes-Kaapse kus nader, verwag ons eintlik lieflike weer, matige toestande en eers reën teen die aand langs die Suid-Kaapse kus. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen 'n hoë brandgevaar oor die oostelike en suidoostelike dele van die Noord-Kaap waar dit môre baie warm gaan wees. Daar is ook 'n waak teen ewige donderbuie oor die noordoostelike binneland van die Oos-Kaap waar daar ook môre 'n goeie kans vir donderstorms bestaan. In KwaZulu-Natal verwag ons buie en donderbuie later tesame met hoë temperature. 33 grade in Ladysmith, 35 in Pietermaritzburg, hoë maksimums langs die noordkus van KwaZulu-Natal. Daar's 'n 60% kans vir donderbuie oor die oostelike dele van die Oos-Kaap. Dit sal bietjie koeler wees langs die kus as oor die binneland, 34 grade in Adelaide en 36 in Graaff-Reinet. Daar kan weer enkele donderbuie in die sentrale Karoo voorkom en langs die Suid-Kaapse kus word reën eers teen die aand verwag. Geen reën egter in Kaapstad nie, daar verwag ons 'n maksimum van 26 grade met gedeeltelik bewolkte toestande. Enkele donderbuie word so ver wes as Carnarvon verwag in die Noord-Kaap, daar 'n maksimum van 35 grade. Daar's ook 'n 40% kans vir donderbuie in die Vrystaat môre met 32 grade in Bloemfontein. Gedeeltelik bewolkte warm toestande duur voort in Noordwes, enkele donderbuie moontlik met 'n maksimum van 35 grade in Vryburg, hoë oggendtemperature en is eintlik 'n koel dag in die westelike Bosveld môre met 29 grade in Lephalale. Verspreide reën en donderbuie word in Limpopo verwag. Dit sal warmer wees oor die suidelike Laagveld, 36 grade in Skukuza en enkele donderbuie word ook verwag op die Hoëveld van Mpumalanga. In Gauteng 'n maksimum van 30 grade in Pretoria met 'n 40% kans vir donderstorms. Enkele donderbuie word ook oor die suidelike dele van Namibië verwag waar dit baie warm sal wees, 39 grade in Mariental en enkele donderbuie kan ook in die noordooste voorkom met 34 grade in Grootfontein. Die wind gaan môre baie lig wees oor die noordelike dele van die land, taamlik sterk langs die ooskus en ons verwag 'n taamlik sterk suidwestewind in Port Elizabeth en Oos-London. Teen Vrydag word warm toestande nog steeds vir die sentrale en westelike dele van die land voorspel met reën langs die ooskus en Saterdag raak dit weer baie warm in die suidweste. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand.